Sal vriende ooit mekaar vergeet, almoer. Dit is voor mij zo'n groot voordeel om jou te ontmoeten. En baie dankie voor die tijd wat jy afstel om met ons te gesels. Dankie, en ja, dat is voor mij net zo'n voorrecht om met Boerenmedia te gaan gesels. Ek moet sê, ek volg daarom julle uitsendings en kyk daarna. En dis elke jaar vir ons een fantastische geleentheid om hier by mekaar te kom. Want behalwe vir die feit dat ons een klomp ou veteranen is wat saam hier verkeer en die broederskap herleef, vooral in die moeilike tye waarin ons nou in beweeg in Suid-Afrika en die gevaarlike situasie wat bestaan, is dit juist so lekker om die versekering te kry dat daar ouens soos ons nog is, wat saam kan staan en saam kan praat en wat die kundigheid het om op die ou einde van die dag enige probleem in hoofd te bied. Fijna, dat sien jy het jou jylle reeks boekhuis. Kan jy vir ons een beetje afgevoerd hier? Ja, weet jy die, ek wil my hele lewe lang skryf, selfs toe ek op school was, maar daai tyd het het een bykie sachte ouwens gewees wat geskryf het en sachte ouwens het tik gevat, so ek wou nie een van die twee wysies, so ek het maar weggeblei daarvan. Ek was later jare baie dankbaar oor die feit, want op die ouwe einde van die dag moet die auto die kennis hee om oor een ding te skryf. En dit was eers in 2014, tydens die 25ste herdenking van die ondertekening van die Brazzaville protokol, wat min mense van weet wat daar gebeur het. Maar in kort, dis waar die onderhandelinge plaasgevind het vir die einde van die oorlog in Angola, in die onafhanklikheid van Namibië, en dan uiteindelik die vrylating van Nelson Mandela. Dit het alles daar begin. En ek en Francis was van die uitgenooide gaste wat daar die funksie bygewoon het. En in die proces het ek die laaste stukke van die legkaart, met ander woorde die vraag oor wat het regtig in Cabinda destijds gebeur, het toe in plek gevat. En toe het ek die eerste boek geskrywe, Judas Bob, en ek het hom opgevolg met ampere verduideliking van die eerste boek. En die twee vul mekaar aan. Daarna het het maar gekom oor ondervindinge wat ek meegemaak het, soos S98 oor die duikbote, en dan volg ek maar so ou Weermacht stories verhale, wat die meeste van die gevalle eindelijk my eie verhale is, waar ek net een ander naam gebruik. So ja, ek het in 5 jaar 9 boeken uitgebring en 10 publikaties, want die eerste boek het ek ook in Engels vertaal. Ja, ja, in die eerste boek skryf ek eindelijk omvattend oor my gevangenisstraf, ja. Ok, 837 dae in eensame opsluiting. Nou ja, toe die mense nou so paniekere raak, jy moet die inperking, jy weet die lockdown 5, het ek elke oggend vir die ouens gesê, manne moet nie worry nie, ons is ver van 800 dae af. En jy het die hele huis om in te beweeg, nie in een klein celliekie net op jou eie nie. Maar ja, dit was een lang tyd, een onaangename tyd, maar seker die tyd waarin ek die meeste levenslesse geleer het. En dit is toch belangrik, dat elke ding wat jy ervaar het en beleef het, moet jy die positieve insien. Want dit is die positieve wat vir jou die kennis gee om latere uitdagings die hoofd te bied. Jy enige specifieke boodskap kan uitgee aan die jong generatie daar buiten, wat sal dit wees? Die grootste les wat ek geleer het in Angola, en ek dink die liewe vader het my daar laat toesluit om een ding te leer. Ek het baie geleer, maar een ding specifiek, en dit is geduld. Enige iets wat te vinnig, onbepland, onberekend plaasvind, gaan misluk. Maar met geduld aan die dag te lê,
en nuchter te redeneer oor die omstandighede in Suid-Afrika. En jy dink daaroor nuchter en deeglik en jy gebruik my militêre agtergrond en opsigte van om die situasie te lees en te die waardering te doen het, dan besef jy dat ergens sal die regte oomblik wees. En dis wat ek van die mense in Suid-Afrika bepleit, want as nou iets moet skeefloop en iemand, soos die Engelsman sê, jump the gun, gaan dit die hele Suid-Afrika se blanke bevolking in gevaar stel. Maar die regte oomblik gaan ons lewens red. En ons moet primair dink aan lewens red. En dis wat ek met die jong mense bepleit. Gebruik geduld. Ek verstaan dis moeilik. Dis ook nie vir my maklik om te sê geduld en net te wag nie. Maar dit is die boodskap wat vandag hard en duidelik in hierdie land nodig is. Geduld, nuchter denke en deeglike beplanning. En dis wat ons doen. Dankie vir jou tyd dat jy afgestaan het om met ons te gesels. Van Boer Media se kant wil ek vir jou sê baie dankie. Dit was regtig vir my 'n baie groot voorreg vandag gewees om jou te ontmoet. Want dit was lekker om te gesels. Jy weet, ons is vandag in 'n gemoed wat beide vreugdevol is om die ou manne te sien, hartseer om te dink aan die verlede, die wat nie meer met ons is nie. Maar dit was vir my lekker om met jou te gesels vandag en baie, baie dankie dat jy 'n draai kom maak. Dankie vir jou tyd.